storie het Knysna se boswêreld destyds in beroering gehad. Die storie van Villa Komoetie en haar haaskind Benjamin. Meer as 100 jaar later het Daleen Matthee 'n roman daaroor geskryf en die hele land aan die praat gesit. Nou het dit 'n rolprent geword. Dis 'n dramatiese verhaal reg uit die wilde hart van hierdie land. Charlene Surtie Richards liewer 'n merkwaardige vertolking van die onvergeetlike Villa. Is omgemoer, né? Jy los jou benikheid. Hoor jy? Ek waarsku jou nou van twee kante af. Sy is ook benik en jy met lig loop vra. Maar nie jou mond so vol vrug nie, Benjamin. Eet ordentlik. Moet die brood so lekker is, ma. Sy toe kyk jy is al ewig onder 'n mens se voete in. Gaan met ma vanmôre. Vandag is die dag wat Polly by skoffer ingejaag word. Hè? Vandag. Nou, moenie vir die magistraat sê, basie, sê vir hom my heer. Is hy in die Here? Maar net jou as plus onnooslik hou nie. Hy is die wet. Een wat vir hom loop staan lieg se til met sy gat binne in die tronk. Ons moet saam gaan. Wie se kind is dit? Myne, Maar dit is dan 'n wit kind. as Benjamin my aanstem. Ma. Hoekom is party mense wit en party bruin? Daar vra jy my nou die Here se geheime. Hoekom is 'n spreeu swart en 'n vink geel? Hy wou maar net 'n kind wees soos enige ander kind, met 'n naam en 'n van en 'n pa en 'n ma van sy eie. Maar in die hof die dag het 'n vreemde vrou haar vinger na hom toe gewys en in een verskriklike oomblik sy hele lewe vir hom verander. Ek gaan hulle kry. Dan moet ek soek tot laat ek omval. Jy weet wat die magistraat gesê het. Magistraat se moer, daai kind se hart is van goud, en goud is saf. Maar ek sê vandag vir julle, as daai kind soveel soos 'n skrapie oorkom, skeer ek hierdie wêreld met julle en al uitmekaar. Hulle het as broer en suster groot geword. Maar was hulle regtig? Wat word jy nou? Jy sien nie niks. Nou jy laat skrik, man. Ons gaan altyd wegkruip as hy ons oor David Minnaar speel Lukas van Rooyen en Marcel Verwy is Nina. Die wet het besluit hulle is broer en suster. Maar sy is skielik nie meer die wilde bosmeisiekind van vroeër nie. Sy's 'n vrou en sy maak gevoelens in hom wakker wat geen man vir sy suster durf hê nie. Sien jy nou? John Benham was besig. Dag en nag. Net 'n vrou kon Villa se verhaal vertel en net 'n vrou kon dit so vervilm. Katinka Hein se regie maak van Villa se kind 'n aangrypende rolprent ervaring. Praat met jou. Los my. Jy sê spa. Maar gaan nie wegkom. Waar, Lukas? Lukas, los my. Wat maak jy nou? Maar gaan my in my oë kyk en vir my sê of ek jou kind is of nie. Antwoord my ma. Is ek julle kind of is ek nie? Villa se kind is die aangrypendste verhaal wat nog in Afrikaans vertel is.